Goeiemôre. Ek vertrou sommer dat dit baie goed gaan dan ook met elkeen van julle. Vanmôre se lering word dan ook genoem die storie agter die storie, die groter prentjie. Ons noem dit die storie agter die storie. En dit gaan dan ook oor die koninkryk wat Vader aan die Adamskind beloof het. In die begin, ek praat nou van voor Genesis 1 vers 1, was daar 'n koninkryk gewees waaroor die Satan heerskappy gehad het. En die koninkryk was dan ook die aarde gewees. Ons lees daarvan in Jesaja hoofstuk 14, dat die Satan as God geheers het, dan ook oor die aarde. Natuurlik, onder voogdy en onder heerskappy van Yahweh, het hy Satan aangestel om te regeer oor hierdie moeder aarde, as ons dan nou die woorde reg kan kies. Dit lees ons dan in Jesaja hoofstuk 14. Maar na geruime tyd het Satan hoogmoedig geword, en sy skoonheid en sy rykdom en sy bekleding waarmee hy bekleed was, het te veel vir hom geword. En daar is onraad in hom vermoed. Hy het hoogmoedig geword en hy het sy mag en sy autoriteit misbruik om die aarde waaroor hy geheers het in rebellie te bring dan ook teen Yahweh. Gevolglik het Yahweh hom afgedryf van die Godeberg af en sy heerskappy van hom ontneem en dit aan die Adamskind gegee. Vandaar Adam wat geskaap is, Adam wat eintlik al lank al geskaap is, maar daar die heerskappy dan ook oor aarde gegee is, toe Yahweh aan hom sê, heers oor die voëls, die visse, die see en alles wat dan ook op die aarde is. Maar eers was dit aan Satan gegee. Ek wil hê ons moet lees Jesaja hoofstuk 28, waar hy nou voor ag, Esegiel 28, waar dit nou vir ons beskryf van Satan en hoe sy val dan ook gekom het. Esegiel 28 vers 13, jy was in Eden, die tuin van God, allerhande edelgesteentes was jou bedekking, karnieuwel, topas, jaspers, kristoliet, onyx, sardonyx, safier, en noem my smaragd, goud was die werk van jou kassies en die groewe aan jou, op die dag toe jy geskaap is, is hulle berei, jy was 'n gerub met uitgespreide vlerke wat beskik, jy het ons nou al gehoor, Satan is 'n gerub, hier staan het vir ons geskryf, ek het jou aangestel op my heilige berg, en God was jy, jy het gewandel tussen vurige gesteentes, jy was volkome in jou weë, van die dag af wat jy geskaap is, totdat daar wetteloosheid, ongeregtigheid in jou gevind is, weens die grootheid van jou koophandel, het hulle jou binnenste met geweld gevul, en jy het gesondig, daarom het ek Yahweh jou as onheilige van die Godeberg afgedrywe, en ek het jou tussen die vurige gesteentes uit vernietig, o gerub wat beskit, hoogmoedig het jy in jou hart geword oor jou skoonheid, jy het jou wysheid verderwe weens jou glans, en ek het jou op die grond gewerp, en ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings, dat hulle op jou kan neersien. So dit wys vir ons die hele Eden episode, en hoe Satan aanvanklik voor Adam die heerskappy gegee is, oor Eden Satan daar geheers het. Maar hy het hoogmoedig geword weens sy skoonheid, en weens sy grootheid, en hierdie hoogmoed het dan ook sy val beteken. Gaan lees ons wat Yahweh haat, dan sien ons die gruwel, een uit Yahweh haat sewe goed, maar hoogmoed is vir hom 'n gruwel. En dis presies hoekom, want die Satan het hoogmoedig geword in die aarde dan ook in rebellie, destyds, voor Genesis 1 vers 1, dan ook in rebellie teen Vader gebring. Gevolglik lees ons dan ook in Genesis hoofstuk 2 ensovoorts, was daar 'n herskepping gewees van Genesis 1, na hierdie rebellie van Satan dan ook teen Yahweh, waar hy die aarde in rebellie teen Yahweh gebring het, en Vader het 'n herskepping gedoen. Gevolglik is die Adamskind toe die amp van Satan gegee om te heers oor die aarde en oor die visse en die see en alles wat daarin is. Die stuk ken julle, wat ons moes lees in Genesis hoofstuk 3. Kom ek blaai soen toe Genesis hoofstuk 1, 2 en 3 om dan meer korrek te wees. As blaai net soen toe, die Bybelse blaaie is al half los. Genesis hoofstuk 3, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis, nou ek het dit al behandel, dis nie beeld het gelykenis nie, dis na sy beeld sy torre om uit sy gelykenis op te tree, met sy heerskappy, om dan nou heerskappy oor aarde te kan hê, nee, ek het leringe daaroor, sy beeld en sy gelykenis. En laat hulle heers oor die visse en die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en al die diere wat op die aarde kruip. So hier sien ons nou, waar die heerskappy wat Satan gehad het, wat ons lees in Esegiel 28, word het hom ontneem en hierdie heerskappy word gegee aan die Adamskind. Om te heers oor alles, al die werke en wat die hande van Yahweh dan ook geskaap het. Maar toe kom Satan en hy triek vir Adam en vir Eva. Ons lees in buitebybelse bronne, dat op die uur wat Adam op sy in gebed was, en sy priesterlike ambt vervul het, het die Satan Eva versoek, en dan ook met haar gemeenskap gehad, soos wat ons lees in die openbaring van Henog, die boek Henog. Dis 'n lering op sy eie, ek het al reeds studies daaroor. Gevolglik het Adam ook toe daarna gemeenskap met Eva gehad en die val het gekom, wat bekend staan as die sondeval. Nou daar, dit het 'n helse gevolg gehad.
Want nou waar Adams kind nou in die plek gesit was en die heerskappy gehad het wat Satan aanvanklik gehad het, kom nie Satan in hy triek soos die Engelsman sê vir Adam en Adam kom toe te val. En regmatiglik kon die Satan toe weer sy heerskappy inneem wat hy aanvanklik gehad het. Maar net vir 'n sekere termyn. Ons lees in die skrif dat een dag is vir Jahwe soos 1000 jaar en 1000 jaar is soos een dag. En vir hierdie 6000 jaar wat die Adamskind nou aanvanklik moes heers op die aarde en sy heerskappy verloor het en het moes teruggee aan die Satan weens die sondeval, het Satan nou heerskappy. Dis hoekom ons lees in Lukas hoofstuk 4 met die versoeking van Yeshua. Toe sê die Satan vir Yeshua, ek gee al hierdie koninkryke en hulle heerskappy, want dit is aan my oorgegee en daarom gee ek dit aan wie ek wil. Bly vir my soen te lees gou saam met my Lukas hoofstuk 4 en ons lees daar vers 5. Toe bring die duivel hom op 'n hoë berg en sê vir Yeshua, wys hom al die koninkryke van die wêreld in 'n oogwink se tyd. En die duivel sê vir hom, ek sal nie al hierdie mag gee en hulle heerlikheid, want dit is aan my oorgegee. Daarom gee ek dit aan wie wil. Wie het aan die Satan oorgegee? Adam. Adam met die sondeval. Met die sondeval het Adam weer die heerskappy van aarde aan die Satan teruggegee. En nie kom hy en hy sê vir Yeshua, ek sal die al hierdie mag en al hierdie koninkryke van die aarde gee en alle heerskappy en hulle heerlikheid. Buig jy net voor my en dan bid my. Ons weet wat daar gevolg het. Yeshua het gesê, nee, jy mag Jahwe jou God nie versoek nie ensovoorts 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 en die Satan het hom gelos. Die punt wat ek wil maak is mense, heidaglik hier waar ek en jy vandag sit, regeer die Satan die wêreld. Ja, Jahwe is nog altyd owerste. Jahwe is nog altyd God van die gode. Maar Jahwe is regverdig en daar sekere reëls waar binne alles geskied. En as Satan, al is dit deur 'n triek wat hy vir Adam getriek het, dit reg gekry het, het hy sekere reg om dan te regeer tot op 'n sekere tyd wat Vader hom dan ook toegelaat het. En daarom sien ons aan die einde waar die mag hom weer ontneem en die mag word weer teruggegee aan die Adamskind deur die werke wat Messie vir ons gedoen het, nee? As hy daar vir Satan se versoeking geval het, was ons doomed. Maar omdat Yeshua met die genade van Jahwe en die roog van Jahwe wat in hom was vasgestaan het en nie gesondig het vir al die versoekinge wat Satan hom gedoen het nie, gaan hierdie heerskappy weer teruggegee word op regmatige manier dan ook aan die Adamskind, maar op vasgestelde tyd. Satan het regmatige tyd wat hy mag regeer hier op aarde. En dit gebeur dan ook aan die einde van dae. Na die 3,5 jaar wat Satan geregeer het, word die heerskappy teruggegee dan ook aan die Adamskind, wanneer ons in ons koninkryk gaan wees. En Vader se wil vanuit die koninkryk oor die res van die aarde gaan geskied. En dit bring my dan eindelijk by die lering. Ons moet hierdie agtergrondkennis hê om te verstaan wat Yeshua ons geleer het om te bid. Jy weet, toe ek nou met my lering was gister by gelofte dag, het ek weer 'n versoek gekry dat ek vir ons moet meer lering gee oor die Onse Vader gebed. Want ons besef nie wat se ingewikkelde of wat se kragtige gebed, as ek die woorde reg kan kies, is die Onse Vader gebed nie. Dit staan vir ons in Matteus hoofstuk 6 en ek wil hê die van julle wat Bybels het, bly saam met my soen toe dat ons dit net gou-gou ook kan deurwerk. Maar sien julle met die agtergrond wat ek nou vir julle gegee het, dit gaan heeltyd oor heerskappy. Dit gaan oor heerskappy oor aarde. Dis waaroor dit gaan. Of deur Adam waar Jahwe regeer deur die Adamskind of deur die Satan met sy bose magte nadat hy in rebellie teen Vader gekom het, nee? En hier lees ons nou in Matteus hoofstuk 6 waar die disippels by Yeshua kom en sê Messia, asseblief, hoe moet ons bid? Sê vir ons, hoe moet ons bid? Toe leer Yeshua vir hulle Matteus hoofstuk 6 vers 6. Maar wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid tot die Vader wat in die verborgen is. Tot wie moet ons bid? Tot Jesus? Nee, tot die Vader. Vader Jahwe wat dan ook in die verborgen is. En jou Vader wat in die verborgen is sien, sal jy in die openbaar vergelde. So baie belangrik, ons bid tot ons Vader, Jahwe. En dan gaan hy sê, en as jylle gebid, gebruik die ydele herhaling van woorde soos die heidene nie, nie asseblief, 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 jy doen dit nie met Vader. En jy bid, hy is regverdig, hy hoor die eerste keer, en as dit binnen sy wil is, sal hy dit doen. Klaar. Dan gaan hy verder. En vers 9, so moet jylle dan bid, onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Ok, tot wie bid ons? Natuurlijk tot die Onse Vader. Wat vra die heel eerste ding wat ons vra? Laat u naam geheilig word. Nie verkrag word soos wat ons nou sien op hierdie groepe wat teen my gestig word en al hierdie klomp snaar daar buite en die valse kerk leer nie. Hulle verag ons liewe Vader se naam. Hulle het hom uit ons Bybels uitgeskryf, uitvertaal, byna 7000 maal uit ons Bybels uitvertaal en vervang met die titel Here, wat in jou geval Baal beteken. Ek het 'n lering daar buite gaan search gerus op YouTube. Boerseun van Michtel, wat is die waarheid? En daar is al my video's daar, en jylle sal sien, daar is 'n lering wat ek skryf, laat die Here beteken, baal. Want of jylle uit die encyclopedie uitwijs, is nie ek wat het sê, die encyclopedie, anders moet jylle hulle gaan aantla. Maar in jou geval, so, hulle het ons Vader sy naam uitvertaal, en die heel eerste ding wat Messias sê, laat onse Vader wat in die hemel is, laat
U naam geheilig word. Laat U naam geheilig word. Sy naam is heilig. Sy naam het krag. Sy naam het autoriteit. En dan gaan die volgende woorde, hy sê, so moet jy dan bid, onse Vader wat in die hemel is. Sy troon is in die hemel, né? En die aarde een voetbank van sy voete. En dan lees ons daar verder. Laat U koninkryk kom. Nou, dis nou hier waar die kruks van hierdie lering eintlik is. Laat U koninkryk kom. Hy sê nie, Vader, kom haal ons en vat ons hemel toe nie. Dis nie wat ons bid nie. Jy sien hierdie hele hemel episode met vlerke en strate van goud en al hierdie dinge, ek weet nie waar kom die mense daar nie, dis die Rome begin. Hulle hou hom van goud en al hierdie klas van dinge. Maar dit is nie wat die Vader ons hier leer nie. Het gaan oor heerskappy. Het gaan oor heerskappy wat aan die Satan was, wat regeerde pas, wat hom hoogmoedig geraak het en in opstand rebellie gekom het in Jahwe, wat van die Godeberg afgedryf is, hy die Adamskind daar gesit het, hy getriek is en die heerskappy is weer in hom oorgegee. Dis hoekom hy met die versoeking van Yeshua kon sê, ek gee al hierdie koninkryk, hulle mag en hulle heerlikheid, want dis aan my oorgegee. Daarom gee ek dit aan wie ek wil. Het gaan oor heerskappy. Nou lees ons dan in die gebed, dan sê hy, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom. Nou die koninkryk is nou nie iets wat van die hemel af geneerdaal nie. Dis hoekom Messia gesê het, die koninkryk kom nie met sigbare tekens nie. Hy sê die koninkryk is binne in julle. Nou verklaar die mense verkrag het, jy sê is binne in jou hartjie en ek weet nie. Hoe kan die koninkryk in jou hart wees? Jy normaal. Dit gaan oor wêreldheerskappy. Die woorde daar, die koninkryk is binne in julle midde. Waar was die volk toe hy daai woorde gesê het? Van die koninkryk is binne in julle midde. Hulle was in Jerusalem. Dis waar die koninkryk was, wat Vader deur 'n verbond aan Abraham, Isak en Jakob beloof het, van waar hy sy wil sal geskied. Van waar die koninkryk sal wees, wat hy dan ook aan hulle beloof het. Nee? Ons lees het mos in Deuteronomium, ek blaai gou gesoen toe. En hier lees ons nou van die koninkryk in Deuteronomium hoofstuk 1 vers 8, toe Moses nou die volk voor die koninkryk kom. Hy sê, kyk, ek gee die land aan julle oor. Gaan in en neem die land in besit, wat Jahwe en julle vaders Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het, om dit aan julle te gee en aan julle nageslagte na julle. So het gaan oor hierdie koninkryk, sodat Vader se wil weer vanuit die koninkryk kan geskied oor die res van die aarde. Nee, vir die Adamskind. Eers Satan, Adam, Satan en nou kom hy en gee vir hierdie nageslag van Abraham, Isak en Jakob. Hy sê, maar ek sal weer aan julle autoriteit gee. Onderwerp julle aan my gesag en ek gee vir julle onafhanklike koninkryk, waar deur my wil weer vanuit die koninkryk oor die res van die aarde kan geskied. Dis waaroor dit gaan, mense, aardelike heerskappy, wêreldheerskappy. Lees ons nou daar, dan sien ons die koninkryk was die koninkryk gewees wat hy aan Abraham, Isak en Jakob beloof het. Dis die koninkryk van God waarvoor ons bid in Matteus hoofstuk 6 vers 9. Hy sê, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom. Hy wil weer die heerskappy daar hê. Ons kort 'n koning weer op die troon van Dawid, wat regeer oor die 12 stamme van Israel. Wat net die geval was in die dag van Yeshua. Nie die volk het vryheid gesoek, maar dat het juist dit verlang. En nou sê Yeshua, bid daarvoor. Kom ons lees. Hy sê vers 9, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Nou wat dit behels is mense, is dat laat U koninkryk kom, laat die volk weer ingesamel word en in hulle koninkryk gevestig word, sodat U wil vanuit die koninkryk oor die reste van die aarde geskied, soos wat U wil in die hemel geskied. Dis wat ons moet bid, laat die naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Wat ons bid is, onse Vader in die hemel is. Sit U naam apart, heilig U naam, laat U koninkryk kom, so dat U wil vanuit die koninkryk oor die res van die aarde kan geskied, soos wat U wil, heilig, dan ook in die hemel geskied. Sy wil is sy wet, sy reël, sy autoriteit, sy heerskappy oor die res van die aarde. Daarom staan daar op vele plekke in die skrif, dat die aarde nog van sy heerlikheid vol sal word. Dis tydens die millennial kingdom, wanneer Yeshua terugkom om hier te kom regeer vir 1000 jaar vanuit die koninkryk op die troon van sy vader Dawid, oor die 12 stamme van Israel en vandaar oor die res van die aarde. Dis waaroor dit gaan. Dan lees ons in die skrif dan nou verder in die gebed wat Yeshua sê, wanneer die koninkryk dan nou gekom het en Yeshua hier is, en Jahwe se wil nou vanuit die koninkryk geskied oor die res van die aarde, dan kry ons mos nou vrede. Want Deuteronomium 28 die verbond bepaal, dat sou ons wandel in Vader se insetting verordeninge, met ander woorde sy wil geskied nou in die koninkryk, dan moet die seëninge van Deuteronomium 28 en Levitikus 26 op ons kom. En gaan kyk ons wat die seëninge is van hierdie ewige verbond, wat ek ook nouliks behandel het nou met die gelofte dag, dan moet die maaier die saaier inhaal. Ons gaan vry wees van ons vyande rondom. Die reën gaan val op die regte tyd. Die aandeel van my vee en my kleinvee gaan geseën wees. So en omdat
Jahwe se wonder met die millennial kingdom gaan geskied hier in hierdie koninkryk wat hy bemaak het aan Abraham, Isak en Jakob. Gaan al hierdie seëninge oor ons kom. Die maaier gaan die saaier inhaal ensovoorts ensovoorts. Wat vandag toe nog nie geval was nie, né? En dis wat ons hier bid. Laat die koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel en die koninkryk. Laat die koninkryk kom sodat u wil vanuit die koninkryk oor die res van die aarde kan geskied. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Dis fisies en geestelik. Ons brood is sy woord. Gee ons daaglikse Torah. Want as ons in die Torah wandel, gaan die seën van die verbond heeltyd oor ons wees. As ons die Torah verbreek, gaan die straf of die vloek van die verbond oor ons kom. So nou bid ons, gee ons ons brood, dat die seën oor ons kan wees. Hoekom? Wat sê die volgende vers? Hy sê, en vergeef ons ons skuld, soos ons skuldenaars vergewe, wees ons genadig hierin. So gee ons ons brood en wees ons genadig, gee ons ons Torah, wees ons genadig. Dan sê hy, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Dis heeltemal verkeerd. Jahwe kan jou nie versoek nie. Dus die woorde is daar, het moet hergeorganiseer word. Daar staan, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Wat daar moet staan is, verlos ons van die bose, sodat hy ons nie in versoeking lei nie. Weet nie hoe kan hulle dit so gevertaal het nie, maar ja. Verlos ons van die bose, sodat hy ons nie in versoeking lei nie. Onthou nou soos ons nou in die koninkryk waarvoor ons gebid het, die heerskappy sy wil geskied vanuit die koninkryk soos die aarde, daarom het ons vrede, ons gee ons daaglikse brood, sodat die versoeker nie op ons kan aanspraak of inval maak nie, inbreek maak nie, dan sê hy, en verlos ons van die bose, sodat hy ons nie in versoeking lei nie, maar dat die heerskappy kan bly hier in die koninkryk, want aan u, oor die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Dis, mense, wat jy bid, met die Onse Vader gebed, is baie groter en baie dieper, as wat jy ooit in sonderskool sou geleer het. Alles gaan oor heerskappy van aarde. En die maklikste wat hulle nou vir ons maak, is nie, het gaan oor die hemel, die hemel, mense, los nou 'n bietjie vir 'n slag die hemel uit. Dit gaan oor aarde. En die heerskappy wat Vader vir die armskind in die aarde gegee het, en hoe ons getriek is om dit aan Satan terug te gee, hoe Yeshua gestuur is, volmaak gewandel het in Torah, nadat hy gedoop is, en vandaar vir ons weer die heerskappy, met die autoriteit wat Jahwe vir hom gee, vir ons die armskind kan kom weer kom bewerkstellig, op vasgestelde tyd. Dan ook met die wederkoms. Wanneer hy Vader sy vijande gaan maak, 'n voetbank van sy voete, dan gaan ons weer vanuit die koninkryk regeer. Hoekom? Want nou geskied Vader se wil, soos in die hemel, so ook hier op die aarde vanuit die koninkryk. En daarom sê die verseëninge van die verbond, dat jy maaier die saaier moet inhaal, die reënval op die regte tyd, die aantal van die vee, alles die vrugte van jou lande gaan aan uitermate geseën wees, wat dan in die volksmond bekend staan as die millennial kingdom, of die 1000 jaar van vrede. Hoekom vrede? Vir die verbond bepaal, dat wanneer Vader se wil nou hier geskied vanuit die koninkryk soos in die hemel, dan bepaal die verbond sal Vader ons vry maak van ons vijande rondom, daarom 1000 jaar van vrede, want sy wil geskied nou hier in die koninkryk, nee? Vanuit die koninkryk, oor die reis van die aarde. Hier waar hy ons daaglikse brood van ons gaan gee, hier waar, sodat wanneer hy ons daaglikse brood gee, ons wandel in die verordening, hy ons kan verlos van die bose, sodat hy ons nie in versoeking lei nie, want hom, by die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Wees geseend, ek praat weer vroeg in volgende jaar. Wanda,